Nou onthou nou, in daai gedeelte sê Jesus dat die probleem is dat die mens net fokus op hierdie fisiese goed. Wat gaan ek aantrek? Waar gaan ek bly? En al daai fisiese sekuriteite. Dan sê hy in vers 32, dis heidene. Hy sê heidene soek na die goed. Heidene soek na hierdie fisiese sekuriteite. Nou die eerste ding van daai vers 32, die woordjie heiden beteken nie sondaar, goddelose nie. Onthou weer wat ek sê, hierdie beginsels tel vir almal in die lewe, want almal kom uit dieselfde bron, almal bevat die volheid van die Godheid in hulle. Ons is sy skepping, maar ons mis wat is ons regte potensiaal. En dis hoekom onkundig oor wat? Oor wie ons is. Wat is daai volheid van die Godheid in ons? Wat is ons vermoë? Op 'n stadium het hy gesê, julle gaan dieselfde as ek kan doen en nog meer, as ons verstaan hoe dit werk. En ek en jy verstaan dit nie. Ons moet dit ontdek en dit nastreef met alles in ons.